Goeiemôre grootteens, baie welkom by hierdie nuwe week van aanlyn skool. Ek hoop julle is nog almal veilig en gesond by die huis. Ek wil julle net herinner, môre moet julle taakies inwees van al julle vakke, weer terug by die skool of by die busie moet jy dit ingee en dan weer jou nuwe taakies ontvang. Onthou asseblief dat hierdie gaan punte tel. Vir 'n rapportjie aan die einde van die kwartaal wanneer ook al dit gaan wees en dan ja, baie sterkte want ek kan net dink hoeveel werk dit moet wees. Weet net ek dink aan julle en ja, julle moet dit maar probeer geniet soos wat julle kan en die beste maak van enige saak. Goed, so ons gaan vandag die laaste twee vragies merk van die hersieningstoets wat ek en jy behandel het. Asseblief maak vir my seker jy het hierdie beantwoord, want as ons weer terugkom, gaan jy moontlik oor van hierdie vrae weer in die eindeksamentoets kry. So maak maar vir my seker dat jy op datum bly en weet wat in hierdie hersieningsvraestel aangaan. Kyk graad 10, so kom ons begin. Reg, so by hierdie vraagie moes jy die stukkie deurgelees het van wat iemand gestuur het aan 'n maatskappy oor hulle vermoëns en talente en so. En dan het hulle jou by 8.1 gevra, bestudeer, die bestuurder moet voorberei vir die onderhoud met die applikant. Maak 'n lys van ten minste 5 vrae wat jy dink sy die kandidaat gedurende die onderhoud moet vra. Byvoorbeeld, hoeveel ondervinding het jy in die veld? So dit is nou natuurlik die gewone vragies wat jy dink jy gevra sal word wanneer jy gaan vir 'n werkonderhoud. So net 'n paar wat ek daar gesit het is, watter ondervinding het jy in verkope en bemarking? Wat is jou kwalifikasies? Hoekom dink jy jy is 'n goeie kandidaat? Waar sien jy jouself in 5 jaar? Hoe het jy aan ons maatskappy gekom? Som jouself op in 5 woorde. Okay, so natuurlik enigiets anders wat jy daarso geskryf het wat 'n moontlike vraag kan wees in 'n onderhoud. Onthou om die sekere maatskappy die pos wat jy voor aansoek doen in ag te neem en bietjie vragies te vra oor die bemarking en die verkope afdeling of industrie of wat ook al. En dan, ja, dit was 'n vinnige maklike 5 vragies wat jy daar moes gee. Dan by 8.2, verbeel jou, jy is die applikant vir die verkope en bemarkingsposisie. Watter soort persoonlikheid, belangstellings, vermoëns, talente en sterkpunte dink jy jy sal dan hê? So jy moet nou aansoek doen vir 'n pos wat jy baie met mense te doen moet hê, jy moet goed met mense kan werk. So wat dink jy sal dan jou vermoëns en belangstelling ensovoorts moet wees? Onthou jou antwoord kan verskil. Dan jy moet 'n liefde hê vir mense. Jy moet weet hoe om met mense te kommunikeer. Jy moet 'n ekstrovert wees. Jy moet weet hoe om mense te ooreed om produkte te koop en jy moet nie skaam wees nie. Reg, enige ander antwoord wat jy dan daarso aankondig van wat se vermoëns en talente jy dan as 'n verkoop en bemarkings persoon sou moes hê. Dan by 8.3, bespreek 5 belangrike aspekte om in ag te neem wanneer jy vir 'n onderhoud gaan. Byvoorbeeld trek netjies aan. So hierdie is nou die eerste keer wat jou toekomstige werkgewer jou dalk ontmoet en jy moet nou jouself, as ek in Engels kan sê, present. So, heel eerstens, maak seker jy is netjies aangetrek, maak seker jou skoene is skoon, maak seker jy is betyds, wees eerder te vroeg as te laat, wees respectvol en vriendelik, let op jou liggaamshouding, so jy moet met die liggaamshouding inloop, van jy het baie goeie selfvertroue, jy weet wat jy soek in die lewe, en jy is reg vir die werk, en dan wees gefokus en vol selfvertroue. Natuurlik sal jy aan ander aspekte ook gedink het van wat jy dink is belangrik wanneer jy vir 'n onderhoud gaan. Okay, so nou is ons by die laaste vraagie, vraag 9 van die hersieningsvraestel. So, julle moes dan oor 'n ideekaart geskryf het. As jy gekyk het in jou handboek waar hulle gepraat het oor studie metodes, sal julle al hierdie antwoorde net so in jou handboek gekry het. So heel eerstens julle, waarvoor is die ideekaart alles nuttig? Dan moes jy 5 genoem het.
So heel eerstens om inligting op te som, verskillende soorte inligting saam te voeg, denke oor ingewikkelde probleme aan te moedig, die groter prentjie te wys, 'n onderhoud te struktureer, jou brein toe te laat om sy potensiaal op verskillende maniere te gebruik en om op jou werk te fokus. So enige vyf wat jy daar kon noem. En dan by 9.2 moes jy 'n skets of jy moes 'n idee kort geskets het rakend die onderwerp menseregte. Weer eens as jy in jou handboek gekyk het op daardie selfde bladsy waar jy die inligting gekry het oor die idee kort, sou jy gesien het hierdie menseregte idee kort is ook net so in jou handboek. So let vir my op, jy dan punte gekry vir die direkte armpies of beentjies van uit menseregte uit. So dit was dan vryheid van uitdrukking, burgerskap, taal, kultuur en onderrig. Universiteite en skole kon jy dan ook daarby gesit het as addisionele inligting. Goed graad 10, so dit is weer die einde van ons les op hierdie dinsdagoggend. Ek gesels dan weer donderdag met julle en onthou asseblief om môre jou taak te gaan haal by die skool en dan om laasweek se in te gee vir assessering of hersiening of nasien. Ekskuus, ek kon nou nie dadelik die woord uitkry nie, maar ja, baie sterkte met alles, goed gaan en bly asseblief veilig.